Ek gebruik albei my bloue sodat ek verskillende skakerings kan hê. So begin met 'n um, lekker baie water en moenie 'n te groot area verf nie. Verf 'n gedeeltetjie en sit lekker water by sodat jy die water nog kan sien. Maar as dit 'n um, lig raak, sit meer van jou verfies by. En moenie 'n te groot area doen nie want voor dit droog raak, dan gooi ons 'n bietjie van die sout oor. Die soutkorrels moet op die nat verfies val wanth hy trae die water so 'n bietjie op. So dan gaan jy dadelik weer aan terwyl jou verf aan die rande nog nat is, gaan jy dadelik weer aan met nog 'n gedeelte. Jy kan nou groene en geel ook by jou water se blou sit, want die see, 'n see groene en geel by, soos die lig op dit val. Kyk, daat ek 'n klein deel gedoen, sout oorgegooi. Doen nog gedeel, gooi sout oor. Maak seker daar is 'n bietjie watertjies op jou bladsy terwyl jy die sout oorgooi. Jy sal sien op gedeeltes dit lyk like of my water sommer so beweeg. Ehm um, maak seker jy gebruik lekker baie van jou waterverf. Iets wat jy kan doen voor jy die waterverf op jou bladsy sit, is om met 'n vetkruit of ek het nou 'n uitdraaikruit gebruik, hy het gewerk. Ek het nie vetkruit te gehad nie, maar ek dink 'n vetkruit sal die beter werk. Ek het pastelkruite ook, maar die pastelkruit werk nie. So, toets dit op 'n aparte papier voor jy dit doen. Maar as jy met 'n vetkruit of vir my geval dat ek nou 'n uitdraai kry. Eersteken voordat jy die verf oorsit. Dan het, maak hy gedeeltes waar die verf nie aan sal raak nie. So jy kan interessante patrone of klein visies of bubbles um, op jou bladsy teken of ehm um, koraal, 'n plantjies of seegoedjies voordat jy jou waterverf laagie oorsit ehm um, en dan gaan jy patrone kry. En jy sal sien dit is nie op elke liewe plekkie waar die vetkruid dan nou deurskyn nie. Maar dit skep tog 'n lekker ehm um, 'n laagie van tekstuur en ander effekte. Hier sit ek nou waterverfies oor. So jy sal sien daar's gedeeltes waar mens dan nou die lyntjies nog steeds kan sien. Ek sou voorstel die beste is gebruik 'n wit kruit. Jy kan dan nou jou seeplantjies onder enige kleure maak wat jy wil. Ja kan hulle swart ook maak. Daar's verskillende voorbeelde en in die see mag jy enige klere aan die onderkant gebruik. Hier maak ek nou net gaatjies wat ek oop gelos het waar water moet kom weer toe. Jy sal sien sodra ek die hierdie groen plant geteken het, gaan daar ook wit spasies wees wat ek later sal toemaak met die blou. Nog 'n manier om interessante patrone te skep is om eers met een kleure kolletjies te druk en te wag dat dit droog word, dan later met 'n ligter kleur bo-oor dit te verf. Ek het byvoorbeeld 3 plekkies gekies waar ek hierdie kolletjies gaan druk, elkeen in 'n verskillende kleur en dan gaan ek wag tot dit droog word. Volgende wat jy kan doen om gedeeltes ophelder is om dan met 'n koutjie of 'n kleurpotlood of weer 'n uitdraaikruit of iets wat helder is, ook lyntjies in kolletjies te trek of om al jou vorms te omlyn. So vir hierdie seeplantjies hou ek daarvan om kolletjie rig en streepie rig te werk want dan lyk dit of dit baie tekstuur het. Jy hoef ook nie elke keer dieselfde kleure te gebruik nie. Jy hoef ook nie dieselfde kleur as die plantjie te gebruik nie. Jy kan byvoorbeeld blou op geel gebruik of groen op pink, net soos wat jy wil. As ek kolletjies droog is, verf met 'n ander kleur tussen hulle in. Hulle kan dalk nog steeds 'n bietjie smeeriger raak. So moenie heeltemal te veel oor dit vryf nie. Probeer net so rondom hulle druk en trek. as se kolletjies het wat verdwyn of baie smeer, moenie bekommer nie, jy gaan dit na die tyd met ander verf en kryte weer kan mooi maak. Sodra jou agtergrond mooi droog is, onthou om die sout weer af te skud. Sodra jou hele bladsy vol kleur is, kan jy wit akrielverf vat of swart koutjie of selfs as jy 'n wit koutjie het, wat goed werk. En dan gaan jy nou lekker omlyn, nog kolletjies druk om jou prentjie mooi optelder en nog verder detail te gee. Ek hou daarvan om nou langs die kolletjies ehm um, wat in kleur is, die wit kolletjies te maak, want dan maak dit nog ekstra baie kolletjies. En ek omlyn meeste van die vormpies wat ek reeds getrek het. Hier sit ek weer groenkolletjies waar my groenkolle bietjie weggeraak het, so jy kan dit na die tyd ook weer mooi maak. Probeer sulke hobbelregelyntjies maak soos die golwe van water. Laat dit alles lekker vloeiend en sag lyk. Af trek sommer 'n paar sirkeltjies wat bubbeltjies is. Of jy kan net kolletjies ook druk hier en daar wat lyk soos bubbeltjies wat opgaan. Vir jou plantjies maak sulke golwerige bewegingkies, lekker dun lyntjies met 'n dun kwassie en laat hulle lekker lank verbygaan verby die groen sodat jy die wit lyntjies in die blou kan sien. En daar trek ek nou my lyne langer en dan vloei hulle so in die water en dit lyk asof hulle met die waterstroom beweeg. As jy steeds voel daar's dele wat effaal is, vat weer verf, druk nog kolletjies of maak meer lyne of kolletjies met jou koutjies of met jou helder inkleurpotlode. Dit hang nou af hoe jou prentjie lyk like, of jy voel daar's dele wat 'n bietjie helderder kleure kort. Ek het met 'n ouerige kwas wat se hartjies lekker grof is, net so gedruk op hierdie ehm um, seeplantjies aan die onderkant sodat ek daai kolletjies kan skep. Intoe sodra almal weer kleurvol is, weer met my wit kwassies nuwe kolletjies in leentjies oor hulle almal begin trek. Jy kan nog seegrassies ook bytrek. Jy kan 'n koutjie ook gebruik of 'n ander kleure verf as jy wil. 'n mooi rooi of oranje pers maak nie saak nie. Wat jy ook kan doen is om met gewone penne blou of swart ehm um, nog lyne by te sit op die gedeeltes waar jy nou nie klaar wit verf op het nie, so jy kan hulle verskillend maak. Jy kan verdere patroontjies op van die ander seeplantjies ook maak as jy wil. En piepklein visies het ek hier ingetrek met 'n blou pen. So jy kan dit ook doen as jy wil. Dit sit alles 'n klein bietjie detail by. Jy kan selfs met jou groen of blou uh, uitdraaikruid ook patroontjies maak verder. Nog visies byteken, nog lyntjies trek, so oral waar jy voel jy kan nou nog helderheid inbring. Ek trek nou sommer nog takkies van hierdie seeplant in wat donkerder is en um, dit's nie noodwendig so duidelik teen die blou nie, maar dit bring tekstuur in die prent in Vir hierdie prent gebruik ek donker aan die onderkant. Weer dieselfde tegniek, op die nat verf gooi ek sout. So onder maak ek soms 'n donkerder kolle wat klaar gaan dien as party van my seeplante. Bo sit ek meer geel in my kleure en dan druk ek somme met ekstra geel kolletjies so tussen die sout in, sodat ek daai lekker helder kolle kan kry. Nou druk ek met die bokant van my kwas ehm um, nog swart kolletjies en dan trek ek vir my sommer so ro weg. Eintlik druk druk ek dit so ehm um, seeplantjies. Wag nou totdat dit droog word voor jy dit afskit. Die prent is droog, die sout is af. Nou druk ek met 'n ander helder kleur nuwe plantjies aan die voorkant. Daar's ek nou dadelik met my wit verf besig om seeplante te maak. Lang dun lyne en ek trek kolletjies op opwolkies wat aan die onderkant my seeplante gaan wees. Hier wil ek met wit werk op die swart en dan gaan ek met 'n swart koutjie ook detail doen. Hierbo maak ek sommer net so skulpie kolletjie patroontjie. Jy kan maak wat jy wil daar. Maak verskillende ehm um, skulpierige vorms, miskien sommer net sulke so sirkeltjies met 'n uh, sonnetjie aan die binnekant. Hier begin ek met 'n kootjie om ook 'n seeplant te maak. So jy kan die punte van die seeplant ook 'n bietjie dikker maak as jy wil om 'n ander tipe plantjie te wys. Hier trek ek nou weer kolletjies om nuwe plantjies te maak wat donkerder lyk like, oor my gekleurde kolle. Kyk na die hobbeltjies wat ek daar maak. Dit lyk like nou maar net soos nog koraalrif of klippies. Dit is baie maklik om oor mekaar te trek. met 'n lekker helder kleur wat jy nou nog nie gebruik het nie kan jy sommer sulke klein seegrasies wat dalk daar rond sweef ook maak. Ek het 'n paar onder gemaak en dan een daar bo in die lug. Wat lyk like asof hy nou dalk in die stroom rond vloei en dis net sulke drukbewegingkies soos 'n takkie met blaartjies, klein druk en trekbewegingkies. Ek krapte sommer met 'n oranje potlot ook lyntjies in. Afrondings met nog 'n paar lyne se sterretjies. Dit word al die verf nat is, maak ek die kolletjies in die sterretjies. En daar is die prentjie klaar.